En is vir kids toe gebring het vandag. Ons is baie opgewonde dat ons hulle kon bedien het, maar nie net dit, dat ons hulle kan toerus vir die werk wat hulle het in die koninkryk van God. Yes, ons glo elke kind het 'n roeping en moet alreeds toegerus word vir hoe hulle mense kan bedien. So ons begin dit oefen om deur ons les af te sluit met ouer ministry en dis waar julle inkom. So ek vra dat julle vir hulle so 5 minute kans gee met pick-up dat julle na jou kind toe sal gaan in die klas. Hulle gaan wag vir jou daar. Hulle wil graag jou as ouer bedien met iets wat hulle geleer het in vandag se les. En so skep ons vir hulle 'n veilige atmosfeer waar hulle kan oefen om te hoor wat sê God, om in die gees te vloei en om iemand sommer te stig en te bemoedig. En hulle gaan dit op jou oefen. So dankie dat jy sommer met 'n expectation hulle kom haal vandag en dit vir elke week. En so gaan hulle confidence kry en boldness kry om dan mense daar buite te gaan bedien. Want hulle het elkeen 'n roeping van God en ons is so excited om te sien hoe hulle groei en ontwikkel. Onthou om jou ouer kaartjie veilig op te pas en dit in te handig by die deur wanneer jy jou kind kom haal. Dit is ons veiligheidssisteem by Fire Kids en so maak ons seker dat elke kind veilig by hulle ouers uitkom. So dis baie belangrik om dit te hê om jou kind te kry. Baie dankie vir julle samewerking en vir julle geduld. Mag julle 'n great dag hê.